Goeiedag, welkom by jou Reis met Inspirasie met my, Anthony September. Vandag wil ek saam met jou gesels oor wees altyd oorspronklik. Nou, dit is iets wat jy altyd moet wees. Jy moet altyd jouself wees. Jy moet nooit voorgee om iemand anders te wees nie. Want weet jy, baie keer kan tieners en ook volwassenes die fout maak om iemand anders na te bots of soos 'n afdruk van iemand anders te wees. Jy moet altyd jouself wees. Jy is spesiaal, jy is uniek. En jou selfvertroue en dit wat jy ook al is en wat jy het, sal regtig waar 'n goeie skildery wees vir hierdie wêreld, 'n lewendige skildery om so te sê. So wees altyd jouself, moet nooit voorgee om iemand anders te wees nie. Straal altyd jou uniekheid uit. Dit is wat jy moet doen. Jy's besonders, jy's bonatuurlik spesiaal en dit is wat jy elke dag vir jouself moet sê. Moet nooit 'n afdruk word van iemand anders nie. Hoekom wil jy iemand anders wees as jy jouself kan wees, die uitmuntende jy? Dit is wat jy elke dag moet doen en elke dag vir jouself moet sê dat jy is uitmuntend, jy is goed, jy is iemand wat sal uitstyg bo sy of haar omstandighede. Dit is wat jy telkemaal vir jouself moet sê. En wanneer jy iemand anders nabots, begrawe jy eintlik jouself, jou uniekheid, jou besonderheid. Dit is wat jy doen. So wees altyd jouself, wees altyd die persoon wie jy is. En op die einde van die dag sal jy sien dat jy so kosbaar, jy so bonatuurlik spesiaal en dat jy regtig waar een van 'n soort is.